Baie welkom graad 10 by klaskamer 10. Ons is op ons tweede les vir graad 10 wiskunde en ons gaan vandag bietjie aanbeweeg met ons graad 10 werk. Ons gaan vandag kyk na 'n lekker maklike afdeling naamlik produkte. So kom ons vas met dadelik weg met ons teorie gedeelte. Daar kan julle sien produkte. Eerstens, wanneer ons hakies in 'n uitdrukking kry, sal ons dit vereenvoudig deur die hakies uit te vermenigvuldig en gelyksoortige terme bymekaar te tel. Goed. Nou basically dit gaan oor hakies uitmaal wat julle mos nou al hoe lank doen. Ons kry dan nou net spesifieke tipes. So, die eerste ene is een hakie met 'n getal of 'n teken voor die hakie. So anderswoorde daar's 'n voorbeeld 2a hakie a plus 3. Hoe kry mens dit? Jy maal die eerste een met die eerste een. 2a maal met a gee vir my 2a kwadraat en 2a maal met 3 gee natuurlik net vir my 6a. Goed, baie eenvoudig. Hierdie goeders doen jy al van graad 8 af, né? Dan die volgende ene wat ons kry is wanneer ons 'n twee term vermenigvuldig met nog 'n twee term. So dit is byvoorbeeld twee hakies wat ons met mekaar maal en binne in elkeen van die hakies is daar twee terme. So daar kan julle sien kry ons a plus 2, a minus 4. So as ek dit gaan uitmaal, weer eens eerste een met die eerste ene a maal met a gee vir my a kwadraat. A maal met minus 4 gee vir my minus 4a. 2 maal met a gee vir my 2a en 2 maal met minus 4 gee vir my minus 8. Onthou julle, daar's Ebba, daar's klomp rympietjies en goed wat jy ook kan doen. Maak nie saak nie, solank jy alles in die eerste hakie maal met alles in die tweede hakie, dan kry ons daai in die tweede stap a kwadraat minus 4a plus 2a minus 8 en dan gaan ons net kyk watter terme ons bymekaar kan tel. Julle kan sien die minus 4a plus die 2a kan ek bymekaar tel want hulle is gelyksoortig, so ek kry a kwadraat minus 2a minus 8. Baie maklik. Dan, ons laaste enetjie wat ons kry is 'n twee term vermenigvuldig met 'n drie term. Goed. So 'n twee term vermenigvuldig met 'n drie term, daar kan julle sien is 'n voorbeeld a minus 2 hakie a kwadraat plus 3a minus 4. Weereens gaan ek alles in die eerste hakie maal met alles in die tweede hakie. So a maal met a kwadraat gee vir my a terwyl mag 3. A maal met 3a gee vir my 3a kwadraat en a maal met minus 4 gee vir my minus 4a. Selfde met die minus 2. Minus 2 maal met a kwadraat is minus 2a kwadraat. Minus 2 maal met 3a gee vir my minus 6a en 'n minus maal 'n minus gee vir my plus 2 maal met 4 gee vir my 8. Weereens in daai tweede stap, gelyksoortige terme tel ek bymekaar. Ek het 'n a terwyl mag 3 wat ek los, dan het ek 'n 3a kwadraat minus die 2a kwadraat wat net vir jou 'n a kwadraat gee en ek het 'n minus 4a minus 6a wat ook gelyksoortig is, so dit gee vir my minus 10a en dan het ek nog die 8 op die einde. Daar kan ek niks verder doen nie want al die gelyksoortige terme het bymekaar getel. So ongelooflik maklik. Laastens, in sekere gevalle het ons 'n paar shortcuts wat ons kan volg wanneer ons die hakies uitmaal. So daar's twee gevalle, ek gaan albei vir julle ook wys in die voorbeeld gedeelte, maar die eerste ene is wanneer ons 'n hakie kry wat gekwadreer word, dan volg jy die volgende 3 stappe. Stap 1, kwadreer die eerste term. Stap 2, vermenigvuldig die twee terme in die hakie met mekaar en daarna met 2. Dit klink confusing, maar as ek dit vir julle gaan wys, julle sien is baie maklik. Kwadreer die laaste term. En die tweede geval waar ons 'n shortcut kan gebruik is hakies wat presies dieselfde is behalwe vir die tekens. So met ander woorde, dan gaan ons vermenigvuldig slegs die eerste term met die eerste term en die laaste term met die laaste term, want jou middelste terme gaan in elk geval altyd uitkanselleer. Omdat jy hierdie is net shortcuts, as jy die hakies net normaal uitmaal soos wat ek nou net vir julle gewys het, is dit ook 100% reg. OK. So dis produkte. Ons gaan gou-gou aanbeweeg na ons eerste vraag op ons werkstuk. Goed julle, ons gaan nou gou-gou kyk na 'n voorbeeld van hoe hulle die produkte in die eksamen kan vra. Kom ons gaan lees die vraag op die werkstuk wat julle afgelaai het op ons webblad. Vraag 1, vereenvoudig elk van die volgende. 1.1, 2 hakie x minus 3 gekwadreer plus hakie x minus 1 hakie x kwadraat plus 3x minus 2 plus hakie x minus 1 x plus 1. En 1.2, a hakie a plus b, a minus b, minus a hakie a kwadraat plus 2ab minus b kwadraat plus hakie a minus 4b kwadraat. Oké, okay, so hierdie produkte somme wat ek nou hier ingesit het is presies hoe hulle dit in die eksamen gaan vra en dit is nogal die moeiliker is want jy sal sien hierso het ons basically alles wat jy moet kan ken van produkte saam in een vraag gesit. So ek gaan nommer 1.1 nou doen en dan na die breek gaan ons gou-gou nommer 1.2 doen. So kom ons gaan kyk eers na nommer 1.1. Jy kan sien hierso het ons 'n kwadraat hakie. Ons het 'n twee term maal met 'n drie term en daar het ons weer twee twee terme wat ons met mekaar maal. So kom ons begin sommer van die begin af. Voordat ek die 2 gaan inmaal, jy baie belangrik, moet ek eers die kwadraat wegkry. Om dit te doen gaan ek
ek op die kort manier kwadreer. Hoe werk die kort manier as ek 'n kwadraat hakkie het? Ek kwadreer die eerste term, dan word dit x kwadraat. Dan gaan sê ek x maal met minus 3, ek maal die twee goed met mekaar. X maal met minus 3 is minus 3x, en dan maal ek die antwoord met 2. Dan gee dit vir my minus 6x wat die middelste term is. Moenie die middelste term vergeet nie. En minus 3 kwadreer ek dan gee dit vir my plus 9. Goed. Hierso gaan ons dan maar net elkeen van daai inmaal met elkeen wat in die hakkie is. So ons gaan hê plus x maal met x kwadraat gee vir my x tot die mag 3. X maal met 3x gee vir my 3x kwadraat. En x maal met minus 2 gee vir my minus 2x. En dan dieselfde met die minus 1 gaan ek ook so inmaal. So minus 1 maal met x kwadraat is net minus x kwadraat. Minus 1 maal met 3x gee vir my minus 3x. En minus 1 maal met minus 2 gee vir my plus 2. So pas op net vir tekens. En jy dan hier op die einde kan jy duidelijk sien, dis twee hakies wat precies dieselfde is behalwe vir die tekens. So ek maal net die eerste een met die eerste een en die laaste een met die laaste een. X maal met x gee vir my x kwadraat. En minus 1 maal met plus 1 gee net my minus 1. Die middelste term gaan uitkanseleer. Dan is ons amper klaar. Ons gaan die 2 inmaal. So ons kry 2x kwadraat minus 12x plus 18, as ek daar so die 2 gaan maal. En dan jylle al die ander termen, kan jy as jy wil so lang by mekaar gaan tel, ek gaan hulle allemaal nou maar net eers skryf, en dan gaan ons die gelijksoortige termen by mekaar tel in die laaste stap. Goed, baie makkelijk, meeste van jylle kry hierdie reg, maak net seker, jy maak nie tekenfoute nie. So jylle kan sien, het ons x tot die mag 3, daar is nergens anders x tot die mag 3 nie, so ons is klaar met hom. Ons het 2x kwadraat plus 3x kwadraat minus x kwadraat plus x kwadraat, so hierdie minus x kwadraat plus x kwadraat kanseleer uit 2x kwadraat plus 3x kwadraat, gaan vir my gee 5x kwadraat, dan is ek klaar met hom. En dan het ons natuurlijk die x'e minus 12x, minus nog 2x, minus hierdie 3x, gee natuurlijk vir my minus 17x. Goed, dan is ek klaar met al die. En dan laastens het ons die getalle, so ons het 18 plus 2 gee natuurlijk vir my 20, minus die 1 gee vir my 19. En jy kan sien, ek kan niks verder hierso by mekaar tel nie. Baie eenvoudig, baie makkelijk, vinnige breek, dan doen ons die volgende een. Goed julle, welkom terug. Ons het nou voor die breek gegaan ons eerste ene gedoen waar ons die producte uitgemaal het en nou in die tweede een is dit basis dieselfde concept. Ons val sommer dadelijk weg en ons gaan maal hom uit. Ok, so julle onthou nou weer eens wat ek vir julle gesê het, die paar kort maniere. Nee, eerstens, julle kan sien, het ek 'n A voor hierdie twee haakies. Jy kan die A gaan inmaal as jy wil, maar wat ek gaan doen is ek gaan eers hierdie twee haakies met mekaar vermenigvuldig, want weer eens kan julle sien, die twee haakies is precies dieselfde behalwe die ene is 'n plus en die ene is 'n minus. So ek maal net die eerste een met die eerste een en die laaste een met die laaste een, want die middelste terme kanseleer uit as die twee haakies precies dieselfde is behalwe vir die tekens. A maal met A geef jou A kwadraat, plus B maal met minus B geef jou minus B kwadraat. Goed, hierso gaan ek net die A doodeenvoudig inmaal, onthou as daar minus is om die tekens te verander. Minus A maal met A kwadraat geef jou minus A tot die mag 3. Minus A maal met 2AB geef jou minus 2A kwadraat B. Minus A maal met minus B kwadraat geef jou plus AB kwadraat. En dan hier op die einde het ons natuurlijk weer 'n gekwadreerde hakkie wat ons moet gaan uitmaal. Ons gaan dit weer op die kort manier doen. Ons kwadreer die eerste ene, dit geef my A kwadraat. Ek maal die twee met mekaar. A maal met minus 4B, geef my minus 4AB. Maal met 2, geef my minus 8AB. En dan kwadreer ek die minus 4B. Een minus maal een minus word een plus. 4 gekwadreer is 16B kwadraat. Goed. En dan gaan ons dan net verder vereenvoudig. Hierso voor gaan ek die A inmaal. So as ek die A inmaal, kry ek A tot die mag 3 minus AB kwadraat. Daarso het ons natuurlijk nou weer eens A tot die mag 3 minus 2A kwadraat B plus AB kwadraat plus A kwadraat minus 8AB plus 16B kwadraat. So as jy alles uitgemaal het, dan is dit nou eintlik baie maklik, want al wat jy nou vandaar gaan doen is, nou gaan jy weer eens die gelijksoortige terme by mekaar tel. Ons het 'n A tot die mag 3 minus A tot die mag 3, dadelijk gee dit vir my 0. Dan het ek minus AB kwadraat plus AB kwadraat, hulle is precies dieselfde, minus plus beteken dit gee vir my 0.
Dan heb ik een minus 2a kwadraat b. En ik kan zien dat er nog een a kwadraat b niet. So aan de hy blijft net zo. So. Minus 2a kwadraat b, dan is ik klaar met om. Ik heb een a kwadraat, jullie kan zien dat er nog een term wat net een a kwadraat in het nie. Ik heb een minus 8ab en dan heb ik natuurlijk die 16b kwadraat op die einde. Goed, jullie kan zien, zo kan ik niks verder bij elkaar tel nie, niks van die termen is gelijksoortige termen nie. Die belangrijke ding wat ik wil hê, jy moet hier onthou is, als twee haakjes dieselfde is, net die tekens verskil, eerste een met die eerste een, laatste een met die laatste een, en wanneer ek 'n haakje het met 'n kwadraat, dan doen ons dit op die kort manier, ons kwadreer die eerste term, ons maal die twee met elkaar en met twee, en dan kwadreer ons weer die laatste term. Goed, so dit is dit vir vandagse wiskunde gedeelte, bly ingeskakel, Werner is volgende met visies. Hallo julle, baie welkom by Klaskamer 10. In vandagse les gaan ons kyk na hoe om chemiese formules neer te skryf. 'N Baie belangrike konsep wat julle in graad 10 leer en ietsie wat julle gaan gebruik tot in graad 12. So maak seker julle kan hierdie goeders doen wat ek vandag vir julle gaan wys. Ons gaan dit nog baie gebruik, maar op 'n latere stadium gaan ons net aanvaar julle kan dit doen en ons gaan dit baie vinnig neerskryf. So dit is hoekom dit baie belangrik is dat julle hierdie baie goed verstaan. Okay. So kom ons gaan net gou deur die stappe van hoe om chemiese formules te skryf wanneer die naam gegee word. So die voorbeeld wat ek gaan gebruik hierso is kalsiumnitraat. So jou eerste stap, en natuurlijk, dit is vanzelfsprekend, dit is ietsie wat jy nie gaan wegkom hier nie, jy moet die tabel van die anione en katione gaan leer. Daar is 'n paar tricks wat jy kan leer om het vir jou makkeliker te maak, soos bijvoorbeeld gaan leer aat en dan is het makkelijk om iets uit te figure, maar jy moet die tabel ken, daar is nou net nie 'n manier om rondom dit te kom. Oké, okay. Nou wanneer jy jou tabel ken, kan ons nou aangaan na stap 2 toe, weet wat die agtervoegsels aat, iets met 'n t en iets met 'n d beteken. Iets met 'n d beteken ons werk met 'n monoatomiese ion. Met ander woorde, 'n ion wat bestaan uit net een atoom, en ons gebruik die periodieke tabel dan om hierdie ladings te identifiseer. Soos as ons bijvoorbeeld met nitriet werk wat 'n d het, dan is het N en hy is in groep 5, wat beteken hy gaan 3 elektrone opneem om edelgasstruktuur te kry, so dis dan N3- omdat hy 3 elektrone bykry. So ons gaan 3 kolomme moet beweeg om by groep 8 te kom, om by die edelgasse te kom. Dan aat en iet met 'n T beteken daar is suurstofatome. So aat is die groter hoeveelheid suurstofatome, in hierdie geval is dit 3 by nitraat NO3-, en iets met 'n T is 1 minder suurstofatoom as aat met dieselfde lading. So nitriet met 'n T is NO2-. Okay. Nou volgende, hoe om chemiese formules te skryf wanneer die naam gegee word as ons nou na stap 3 gaan. So ons gaan nou net aan van stap 2 af. Skryf die formules van die kationen, dus die positieve ion en die anion die negatieve ion langs mekaar neer. So ons het nou gehad kalsiumnitraat. So ons het Ca2+. Hy is in groep 2 op die periodieke tabel, so jy kan sien hy gaan 2 elektrone verloor om edelgas te word, so 2+ as hy 2 elektrone weggee. En ons het gesien ons werk met nitriet, so dan het hy NO3-. Dan volgende balanseer die lading sodat ons weet hoeveel kalsium en hoeveel nitriete om saam te sit. So kalsium is 2+ en dan om die 2+'e te balanseer gaan ons 2 nitriete nodig hê wat -1 is. So met ander woorde +2 + 2 - 1 gaan vir ons 0 gee omdat ons nou 'n neutrale verbinding se formule neerskryf. Dan skryf die formule neer, die kation eerste, in hierdie geval CaNO3² en ek sit die NO3 in 2 met 'n voetskrif 2 wat vir my wys dat daar 2 van die NO3's aan die kalsium gebind is. Oké, okay, en dan net gou vinnig stoknotasie. Ladings van die oorgangsmetale wat in die middel van die periodieke tabel verskyn, kan soms wissel. Om verwarring te voorkom word stoknotasie gebruik om die lading van die kation aan te dui. Byvoorbeeld, as ons werk met koper 2-sulfaat, dan sê daai 2 in die Romeinse syfers vir ons dat die koper se lading is 2+. Hy kan ook partymal +1 wees, so ons het daai 2+ nodig om vir ons te wys wat dit is. En sulfaat weet ons natuurlijk van ons tabel af is SO42-. So om die lading dan te balanseer, sien ons 1 koper is +2, 1 sulfaat is -2, +2 - 2 is neutraal, so dit werk baie mooi uit, 1 van elkeen bind saam en dan kry ons CuSO4 as die formule vir koper 2-sulfaat. Oké okay, julle, so dit is dan al vir hierdie les. Ek hoop julle dit verstaan. Ons sal na die breek gou kyk na 'n paar voorbeelde van hoe om hierdie neer te skryf, net om hierdie konsepte te oefen.
Hallo julle, welkom terug by Klaskamer 10. Ons gaan nou gaan kyk na 'n paar praktiese voorbeelde van hoe om hierdie spesifieke chemiese formules neer te skryf en veral hoe om hierdie sulfaat, feed en eat te gebruik, sodat ek vir julle verduidelik het in die teorie gedeelte. So kom ons gaan lees gou die vraag wat julle afgelaai het op ons webblad. Vraag 1: skryf die formule neer vir elk van die volgende: 1.1 yster 3 sulfaat, 1.2 yster 3 sulfiet, 1.3 yster 3 sulfiet en 1.4 vanadium pentoksied. Vraag 2: gebruik gebalanseerde reaksievergelykings om die vorming van elk van die volgende aan te dui: 2.1 MN3PO42, 2.2 silverfosfaat en 2.3 natriumoksalaat. Oké, okay, so eerste ding by vraag 1, het hulle nou vir ons hierdie hele vaat eat en eat ding gegee wat ons nou weer moet gebruik om die formule neer te skryf. So kom ons gaan kyk of julle nou nog onthou wat dit beteken. So ons het gesien dat wanneer ons werk met eat, beteken dit daar is nie suurstof nie. So hierso werk ons net met swol. So om sy lading te kry, gaan kyk jy net op jou periodieke tabel, jy sien hy is in groep 6, so sy lading gaan wees 2-. Hy het niks suurstof by nie, maar wanneer ons werk met eat of aat, weet ons daar is suurstowwe aan die swaal vas. So sulfaat is die maksimum aantal suurstowwe. So vir swaal gaan dit wees SO4 2-. So dit gaan jy moet van jou tabel af gaan leer. Daar's nie 'n maklike triek vir dit nie. Jy moet gaan leer SO4 2-, maar as jy hom geleer het, is die eat baie maklik om te onthou. Ook volgende om van daar af te lei, want eat beteken dan hy het 1 minder suurstof as aat met dieselfde lading. So onthou, aat, 4 suurstowwe sulfaat, en eat, 1 minder suurstof, selfde lading, eat, niks suurstof in die net die swaal. Ok, en nou het ons ook hierso die stoknotasie, soos wat ek julle verduidelik. Onthou, die stoknotasie is vir die oorgangsmetale, wanneer jy metale het hierso waarvan die lading kan wissel. Dit is die oksidasiegetalle wat verander, wat ons later van meer sal leer. So wat nou hierso gebeur is, daai 3 wat daar is, is relevant vir die yster, nie vir die sulfaat in hierdie geval nie, né? So dit sê vir ons, ons werk hierso met Fe3+, want daar's 'n 3 in Romeinse syfers. So as jy hierdie nou gaan saamsit, dan onthou hoe werk dit, die ladings moet balanseer. So hierdie een is 3+, daai een is 2-. So ons gaan sê ons moet 2 maal 3+ plus 3 maal 2-, en dan is dit plus 6 minus 6 wat vir ons 0 gee. So wanneer ons nou sy lading gaan neerskryf, moet daar 2 ysters wees en daar moet 3 sulfate wees. So omdat daar 3 van die hele ding is, gaan ek om 'n hakie sit met 'n 3 buite wat wys daar's 3 van die goed wat in die hakies is. Ok, ek weet daar is ook 'n maklike manier wat jy die 2 langs mekaar sien, dan vat jy hierdie na sy voet toe en jy vat daai na sy voet toe, dan gaan jy so oor kruis vat onder toe. Maar dis, jy moet op een of ander stadium ook besef dat die ladings vir jou 0 moet gee, so dit is goed as jy dit kan onthou en dit so ook doen. Ok, volgende ene, selfde story, so ons werk weer met Fe3+, so hy werk precies dieselfde as daarin jylle, sy formule lyk ook precies dieselfde. Die enigste verskil is die 4 word nou net 'n 3, so dis Fe2SO3 3, omdat die ladings dieselfde gebly het, dit is net die 4 wat verander. Ok, volgende ystersulfiet, so nou het ons weer Fe3+S2-, so dit is natuurlik Fe2S3 wat ons hierso kry om die ladings te laat balanseer. En dan die laaste een wat ek ingesit het, is net wat ek wil net vir julle wys hoe om hierdie pentoksied te gebruik wat ons hierso sien. Onthou nou, daai pentoksied sê vir ons dat ons 5 suurstowwe het. So ons gaan O5 kry in hierdie formule. So as ons dit net gaan neerskryf, weet ons nou die formule gaan wees Fe ietsie vir vanadium O5. Omdat die pent hierso vir my sê daar's 5 O's. So nou vra ons wat moet hierso staan. So as jy nou gaan kyk na vanadium, weet ons omdat die 5 daar is, het hy 'n 5+ en O weet ons is 2-. So as ons nou op dieselfde tegniek as daarso dit gaan balanseer die lading, dan sien ons dit moet wees Fe2O5 om vir ons daai formule te gee dat daar 5 suurstowwe sal wees. Ok, so dit was vir vraag 1 gewees. Julle vraag 2 vra hulle nou vir ons, ons moet gebalanseerde vergelykings skryf om te wys hoe vorm elke een van hierdie verskillende soute. So wat ons dan gaan doen is, ons sê dat hierdie ding wat hierso staan is die produk van een of ander reaksie wat plaasgevind het waar hierdie ione aan mekaar gebind het. Dan moet ons dit nou net gaan opbreek. So ons doen nou dieselfde ding wat ons hier gedoen het net agteruit. So ons weet dan die Mn plus PO4, dan gaan die 3 wat hierso wees sy lading wees en die 2 wat hier is gaan die mangaanse lading wees.
En nou kan je zien, daar is drie van hulle aan die kant, so ek moet sê, hier is drie mangane, en daar is twee van hulle aan die kant, so daar is twee van hierdie. So nou kyk na jou ladings. 3 maal plus 2, plus 2 maal minus 3, gee vir ons plus 6 minus 6 0. En ons kan sien, hierdie ding is een neutrale verbinding wat ons daar krijg. Oké, okay, volgende is silverfosfaat. So ons eindig dan met silverfosfaat, en dit is natuurlijk fosfaat, PO4-3-, jy gaan omhoog gaan leer uit jou kop uit, en silver is Ag+. Hy is nie een van die wat die stoknotasie nodig het nie, want silver is altyd plus 1. So as ons om hierdie kant nou gaan neerskryf, gaan dit word AgPO4 en 3 by die Ag, want jy gaan 3 plusse nodig hê om die 3 minusse te neutraliseer. So as ons dit net in 'n formule gaan neerskryf, ons gaan 3 Ag plus hê om 1 PO4-3- te neutraliseer. Ok, en dan die laaste ene weer julle, oksalaat is nou natuurlijk C2O4-1 en natrium is net Na+, as kies hierdie is minus 2. So as ons dit nou gaan neerskryf, sien ons kort 2 van die plusse om die minus 2 te neutraliseer, so dis Na, 2 van hulle, plus 1 van die oksalaat, CO2-4-2-, en dit gee dan vir jou Na2C2O4 natriumoksalaat, wat die sout is van oksalsuur. Ok, so dit is dit vir hierdie julle. Ek hoop julle dit alles verstaan en julle kan sien, maar die belangrikste gedeelte van hierdie werk is om jou tabel van ione te ken. As jy dit ken, dan behoort jy nie regtig vas te brand hierson. Ok, so dit is al vir vandag. Ek sien julle volgende keer. Tot ziens.